Goeie. Môre. Ja, hoekom is jou bed nog opgemaak? Die tyd gehad, ek was besig. Internet stadig. Het jy geskeur? Ja, ek het geskeur. Jare gewas? Nee, ek het net afgevee. Whatever. Het jy geëet? Nee, hoekom nie? Want jy het 'n spesiale vrou. En wat het sy gedoen vanoggend? Kom ons kyk. Sy is besig met kos maak. Wow, het lyk lekker. Dankie. Plezier. Oké. Okay. Sjoe, dit lyk mooi. Kyk hoe mooi lyk dit. Jo, jo. So nou, nu weer kyk na dit. Maar waar is die kind van die huis? Wat gisterand in die huis geslaap het, die stouter. Maar hy mag maar. Hallo. Ga met jou. Is dit daarom 'n sterkie? Maar as jy ons kan jy nie sien nie. Ons kan jy nie sien nie. Oké. Okay. Hy wil niks weet nie. Jy sien, Sarissa is besig met kos. Dan wil Rassie niks weet nie. Hy wil ons nie ken nie, hy wil nie weet wie ons is nie, hy wil net kos hê. Want ons gaan mos nou eet. So op daai hoë noot, koslaps, up, next. Ek moet nou eens 'n bietjie spog met my mooi vrou. Kyk hoe mooi is sy. Jo, kyk hoe lekker lyk dit. Broodjies. Wat is die? Omelet. En ons nog omeletjie en broodjies. Oeg, mense, het lyk lekker. En ons twee leeg glase. Maar hulle sal nou nie vol koeldrank wees. Die punt is... Jees, maar sy is omtrent special, nie. Lekker kosjes gemaakt terwijl ek hom geskeer het. En klaargemaak het bo. Maar ja, ek is nog nie klaar bo en ek moet my bed gaan opmaak. Maar ek gaan nou eens eet. Want my maag het kos nodig. En sonder kos in die maag, ek kan die mens nie dink nie. So, dat ek net gou eet en dan sal ek die bed gaan opmaak. Sien julle later op 'n koslaps. Bye. Ek sê net, wow, daai omelet. Bietjie kaasies tussenin. Oeg, so lekker. Die punt is, eet gesond en leef lekker. En op daai hoë noot, wat gaan ons nou doen? Kombuis geskoon maak. Want joeg, my vrou het baie lekker omelette gemaak. So omelette noot is nie klaar nie. Die volgende noot is 'n bietjie kos maak. Mense, man, ek is nou sommer stamstrak. Sjoe. Was rarig lekker. So op 'n lekkerige noot, wat gaan ons doen? Kombuis kom maak. So, sien julle op 'n koslaps. Dit kan nie 'n koslaps wees nie. Dis 'n kombuislaps. Bye. Skoon kombuis en 'n silwer skoon stoof. Kyk hoe blink. Jy kan jouself sien. Ja, rarig. Die punt is, mans, maak julle kombuise skoon vir julle vrouens. Dit help so bietjie. Ja, happy wife is a happy life. Onthou dit altyd, so op daai woord, wat gaan ons nou doen? Ons gaan nou boontoe gaan en die bed gaan opmaak wat nog nie opgemaak is. So, sien julle bo. Oh, ons wag alweer. Daar's 'n upload en daar try ons YouTube kyk. Dankie Telkom. Die lewe is 'n lied met julle. Rarig. Grapgatte. Tjonie. As jy ooit in Suid-Afrika is, moenie vir jou ADSL ding kry nie. Mors jy geld en koop maar 'n LTE stokkie, want dit is die beste. Die probleem is, dis die amount of data wat ons gebruik, ons sal bankrot wees. Ouma, ons is bankrot. Ja, ons het nie geld nie. So whatever. Die punt is, het julle gesien die bed is opgemaak? Want, een opgemaakte bed is een lekker bed. Een lekker bed, slaap jy lekker. En as jy lekker slaap, dan voel jy sommer lekker. Maar by the way, wie die bed opgemaak?
my vroukie, haar naam is Sarissa. Sit in die comments, nee, wie maak die bed cooler op, ek of my vrou? Ek sê my vrou maak die bed cooler op. Ja, op die woonhoed, wat gaan ons nou doen? Ek weet die, ons sal kyk, miskien iets, miskien ats. So ja, sien julle, sien julle, sien julle, bykie later. Dis wat jy noem. Crap internet. Die punt is, ek het die views nodig. So, om die views te kry, check ek alles op die verskillende tablets en kyk hoe speel dit. Ek is slim ek. So ja, op die woonnoot, ons gaan een bykie roadtripping, maar is warm. Die leek kamera's hier so. Maar ek weet nie of ons gaan foto's vat in die wind, die weer is nie baie lekker nie. Maar die lewe bly 'n lied. Omdat ons kan asemhaal, ons kan smile, ons kan lekker warm kry. Dat ons so 'n bietjie sweet soos 'n son, so 'n bietjie van hierdie gewiggie verloor, jy weet. So moenie kla as dit warm is nie, want dit is maar warm in die tyd van die jaar. Moenie kla as die wind waai nie, want dan is dit nog warmer as die wind hier gewaai het. So, geniet die lewe, geniet elke oomblik daarvan en ek sien julle in die kar. En ja, daar is min petrol. Spek. Baie min petrol. Die kar is leeg. Ek is leeg. Temperatuur 25. Die timelapse is leeg. Ek is vol! Cool! Ja, ek het nie dit verwag nie. Baie interessant. Sy is vol. Ek is ook vol na die lekker omelet. Baie lekker. Die punt is, die lewe is lekker. Die ander punt is, ons gaan nou ry. Waarom gaan ons ry? Ek weet nie, maar ons kamera's in die boot. So, miskien stop ons ergens in vir die foto. Ja, ek weet nie. So, kyk, op die hoë noot, Sarissa is vol. En ek gaan nou ook ry. So, timelapse. Up next! Waar loop ons rond? Ja, ons is in die Van Stadens Nature Reserve. Ja, nie veel hier nie, maar het is lekker. Net so'n bykie vars lucht kom kry. Die punt is, die lewe is een lied. Die ander punt is, kyk hoe mooi is dit nog hier so. Prachtig man. So beautiful. Daar is Murky. Cool, dit is Johnny Johnson's kar. Daar is maar net een huisie wat hulle wees. Boompies. En een stukkie pad. Op die hoë noot. Ja, ons reis een bykie rond. Verken so'n bykie PE. Port Elizabeth. Die punt is, as jy tyd het, kom maak een draai so. Is nie veel in die, maar is goed vir die siel. Is goed vir die kop. Jy weet, is dit so lekker, man. Lekker, man. Die ander punt is, ons loop verder. Misschien is daar nog iets wat ek julle wys. Anders sien ek julle later. Selfs die dooie boom is mooi. Ja, al is hy dood. Die punt is, nee. Daai dooie boom, nee. Is nog steeds hier so na hierdie engse brand wat hier was. En alles is weer groen. Lyk prachtig. Maar sien julle, selfs die dooie boom kan ook mooi wees. Moenie dooie boom wees nie, maar wees het liefst mooi. Sien julle later, bye. En waar is ons nou alweer? Ek weet nie. Maar cool. Die punt is, dis van ons slaap vanavond. Sê dit. Wees julle 360. Beautiful. Ja. Dis net so. Huisierige dingie binnen. Very, very cool. Net hulle sal weet wat dit is, ek weet nie, maar ek gee julle foto van buitenkant af wys, dan kan julle dalk bietjie sien wat dit is. Ons kyk. En ja, vir al my chommies oral,
Dis die huisie vir vanaand. Shampies. Nee, op daai woon het kom ons loop verder. Boy, my chommies. Is freakie, maar ek is lief vir hulle, wa. Ja. Hulle speel met 'n springgaan. En hy is giftig, maar hulle weet het die Matoma, as hulle gebyt raak as hulle raai, die hospitaal is naby. So ja, springgaan. Kom ons gaan soek hom. Hy behoort die ergste te wees. Waar is die springgaan? Hy is groen en hy het kleure, mense. Kyk daar. Actually, wow. Focus, focus, Prayesh, focus. So is baie mooi. Ja, ek het jou een mooi side shot, prachtig. Ek het jou my record, so was nie een side shot nie, dat was net een shot. Hy is mooi, ne? Jo, op daai woon het mooi spring gaan. Sien later, ciao. Een blommiekie, wat waai is prachtig, maar kyk waar is ons. Beautiful, sjoe, wauw, en daar ons brug. Dit is lekker, ek die kant toe draai en kan julle daarom hier van Starens brug hier achter my sien. Dit is mooi nie, ek het nie eens geweet die plek exist nie, en is like een minuut weg van die koffieshop. Cool, op daai woonoot, roadtrip verder. Jena man, het jy ons gemis? Het jy ons gemis? Sê, hoekom is jy nou eens terug? Hoekom is jy nou eens terug? Ja, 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 ja. Oos lekker. Oos lekker. Hallo, hallo. Hoe gaan het, hoe gaan het, hoe gaan het? Ja, ja, ja. O, ek kom soek nog liefde. Ek kom soek nog liefde. Jo, jo, jo. Kijk hoe happy is die hond om ons te sien. Sjoe, mente. Ja, nee, dit is die kind van die huis. Jons was die heel dag uit. Heel dag. En dit, oh, het happy. Rassie, die kind toe. Hallo. Rassie. Rassie. Ja, ja, ja. Sê, gee my kos. Gee my kos. Ek soek niks anders dan nie. Nee, kos. Kos, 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 kos. Oh.
Ek sit op sy mat, dis ook om my mou, maar hy mou nie rarig nie. Die punt is, lieve Lulu, ons het lekker geëet. Die ander punt is, nee, ek gaan nou moet gaan vlog maak, maar dis ook alright. Ons het, het was 'n lekker dag, lekker dag. Ons is albei van Stadens rivier, ons was by die, van Stadens rivier, nee, van Stadens, noem het net van Stadens, baie lekker. Ons was waar nog? By Asara, by Maak van Fusion, hy het 'n nuwe plek oopgemaak, Asara, kos baie lekker. En, ons was by John van Flavor ook gewees, net vir 'n vinnige klein dessertjie. Maar ek het julle foto's gewys, man. So ja, op daai hoë noot nê. Ek sien julle nou weer, hoor. Miskien bo, miskien onder, miskien links, miskien regs. So, sien julle nou. Bye. Goeie nacht. Hoe gaan dit? Dit gaan goed. By the way, nee. Dis nou, 25:01. Ons moet nie te hard praat nie. Hoekom? Want, dis freaking laat en my vrou lê al in slaap. Ek het nou net die blog heeltemal aan mekaar gesit, die prentjies mooi ingesit. Wat 'n freaking lekker middag en aand en oggend. Joeg, die lewe se lied in die huis. Regtig. Johnny Johnson, dankie vir 'n baie lekker aand. Mona Groenewald, oulike foto's. Seriously, gaan check haar Facebook uit. Ek gaan vir julle 'n link in die description sit. Sjoe, nice. En ek gaan vir julle 'n link insit vir Asara en vir John van Flavor. Gaan support die ouens. Jy weet, hulle rock. Die ouens wat so lekker kos maak, hulle rock. John, ek het hom vanaand gesien en John is 'n groot ou. Groot, maar nie vet nie, groot. Jy weet, hy sê my een backhand gee. Hy sê, John, you are a food nerd. Want rarig, hy is so, nie behep nie, wat sy woord. Hy is so passievol oor sy kos. Jy weet, en dit beteken rarig baie vir my. En dan Maak van Fusion, Asara en Soho. Broer, impressed. Best I can say, impressed. Was lekker, man. En dan Myne Groenewald, met jou fotografie. Wow, ek was impressed. Jylle moes gesien het hoe horrible het die lig die buitenkant gelyk. Nee. En sy daar op die see, het sy nog steeds die ma en die dogter en die seun gekry om mooi te pose en mooi foto's te wat wys jou net. Nee. Dit kan gedoen word as jy wil. Maar op daai hoë noot, wat gaan ons nou doen? Die laaste stuk van die vlog insit. En, wat nog? Die vlog export, ek gaan hom nie upload vanaand, ek gaan ook gaan slaap, ek is moeg. Maar ek gaan hom export, dan upload. In die meantime, gaan ek die ander twee klip so lang begin dat hulle kan upload. Die foto's gaan op 'n videoetjie van sy eie op wees. En die routerpie van vandag, lekker kort, maar lekker krachtig, gaan ook daar wees. Cool. Op daai hoë noot, wat kan julle doen vir my? Geef my 'n thumbs up, geef my 'n like, geef my 'n comment. En natuurlik, geef my 'n share. Ja, kykie goed, comment op die goed. Ek like het. Daar het nog 'n comment deurgekom vandag, maar dit was meer 'n channel comment, so hy tel nie rarig as 'n comment op 'n vlog nie. Dit is 'n comment op die channel. Nog steeds cool. Thanks dude, don't know who you are, but thank you for the comment. So ja, op die hoë noot, wat gaan ons nou doen? Ek gaan slaap, hierdie vlog is officially klaar. Wanneer sien ek julle? Môre, hoekom? Want ek kan. Hoekom? Want ek gaan. So, sien julle môre. Vlog is klaar.